Joanne. Oh nee, dankie, skip vir my. Nope, almal word gered. You care too much. Shut up, Kyle. Ouderdom. Kyk hoe jy was so hot in jou 20's, jou 30's, bietjie van jou 40's. Maar tyd kom vir jou. Ja. Gavin gevang. En die Mims twee keer gevang. Vang ons almal, behalwe vir klein Emma hier. Sy is nog jonk. Maar jy is nie die jongste sy nie, né? Hm? Nee. Ek weet daai klas van ding begin hier bo 'n bietjie lol. Menopause. Ja, al daai goed. Jy's 'n asshole. Ja, laat dit uit. Ek het gesê ek wil dit nie bloody worry. Ek probeer net help. Nou okay, kom ons doen vir jou. Nee, ek's net die fasiliteerder. Jy het nou seer, nou wil jy net lelik wees. Ah, ek kan nie vat wat jy uitdeel nie nou. Ja. Kan, maar dit gaan nie oor my nie en daar is niks wat gesê kan word wat sal maak as ek 'n tou oor 'n dakbalk gooi nie. Dankie. Ja, want dit sal breek. Okay, my pensie, ek hoor julle. Maar ek het geleer om daarmee saam te leef. Ek is trots op wie ek is. En 'n bietjie babavet het nog nooit iemand seer gemaak. Bietjie meer as baba vetjies. Let's try exercising a bit, boss man. Ja, maar dis nie die punt nie. Ja, maar Flippa, jy eet in die bed. Ek het nie weer die valke in my dop nie. I know a very good dietitian. Trots op wie ek is. But if it makes you sad, Kevin, trek jou hemp, wys ons jou six-pack toe. Jy het nie 'n vrou of kinders nie. Ek wil dit nie nou hê nie, want ek is nog jonk en hierbaar, unlike Tannie Fossiel. Jy's ook glad nie meer so jonk. So in a nutshell, vet, bles, eensaam. Ja. Okay, klaar, die sirkel is gebreek. Hierdie is nie 'n veilige sirkel of vol liefde of enigiets nie. Ek wil niks chart sit. Ek wil niks sê nie, want ek hoop iemand onthou, maar Gerry is 'n jaar terug dood. En wat het 'n jaar terug gebeur op sy dood? Hm? Ek het sy job gekry. Dieselfde dag. Ek is vandag presies 'n jaar lank julle baas. En niemand het onthou nie. Want daar's koek wat ek duidelik nie mag eet nie. So geniet dit. Elke laaste krummel.